Lukas 5, net so om te recap vir jou op hierdie Refuel Wednesday. Daar in Lukas 5 kom Petrus hulle en hulle vang vis, hulle is vissermanne gewees. En hulle kom nadat hulle heel nag vis gevang het, kom hulle en hulle kom op die strand uit die volgende oggend en hulle spoel hulle nette uit en Jesus kom en hy sê vir hulle, maar hoor hierso, hy soek vis en hy kry nie vis nie. En maar Jesus sê toe vir Petrus, hoor hierso, klim weer in jou boot en vaar uit. Vaar uit na die diep see. En wanneer jy by die diep see kom, dan gooi jy jou net aan die ander kant van die boot uit. En dit is nogal interessant om te sien dat Petrus, as ek myself in sy skoene kon sit, kom argumenteer met die Here Jesus. En hy sê vir hom, ja, maar Here, who's the fisherman here? I've been doing this catching my whole life. I'm the fisherman and I know that during the day you don't catch. Deur die dag vang ons nie vis hierson. Maar kyk wat sê wat baie belangrik is. Hy sê, maar op u woord sal ek uitvaar. En ons weet, as jy nou die gedeelte gaan lees in Lukas 5, dan weet ons wat het gebeur toe Petrus uitvaar na die diep see en hy gooi sy net aan die ander kant uit. Toe sê die skrif vir my dat hulle het soveel vis gevang dat toe hulle die nette intrek, toe smaak dit my dat die boot wil sink. En hulle moes die ander bote, die ander skuite wat in die omgewing was, moes hulle nader roep en sê, kom help ons, want as ons hierdie vangs moet in ons boot laai, dan gaan ons skuit sink. Jy sien, daar's iets wat dit getrigger het. Ons moet baie belangrik hierdie ding besef. Daar's iets wat dit getrigger het. Here, ons is heel nag vis gevang. Wat doen ons as mens gewoonlik? Wanneer God vir ons 'n opdrag gee, dan is die eerste ding wat die vlees wil doen, is die vlees wil redeneer.